Goeiemôre. Ek hoop dat dit met jou goed gaan op hierdie donderdagmôre en dat jy ook gereed is vir hierdie nuwe dag. Nou ek wil vanmôre vir jou 'n prentjie skilder en mag dit jou lewe so bietjie verander en mag dit ook jou lewe positief verander. Nou op ons eetkamertafel by die ingang van ons huis het ons 'n groot goue bak. Dis nogal 'n duursame bak, 'n mooi bak, 'n bak eie in sy soort met mooi uitgedrukte patrone en 'n prentjie. En hierdie bak is waardevol. En hierdie bak is mooi om na te kyk. En hierdie bak het net een funksie en dit is om mooi te lyk. Om op die tafel te staan en 'n bietjie die vertrek op te helder en die vertrek so 'n bietjie duursaam te laat lyk. Maar so met die afgelope jaar of twee of wat het ons die gewoonte aangeleer dat wanneer ons in die middag by die huis kom, sal ons die kar se sleutel in hierdie bak gooi. En wanneer ons van die Pick n Pay of die Spar afkom, sal ons die klein geld in ons sak in hierdie bak gooi. Ons sal ook alles wat in ons sak beland het deur die dag, 'n knoopie of 'n klippie of iets onbelangriks, sal ons binne in hierdie bak gooi. En ja, wanneer ons 'n sweetie eet en daar bly een of twee oor, gooi ons dit in die bak. En die huis se sleutel kom in die bak en 'n afknopie kom in die bak. En alles wat ons nie voor plek in die huis het nie, kom in die bak. Ou batterye, die remote. Ja, alles wat ons nie plek voor het nie. En alles wat ons nie weet waar ons moet sit nie, kom in die bak. En as iemand iets soek, dan sal ons vra, het jy al in die bak gekyk? Want as jy bietjie krap, gaan jy in hierdie bak iets kry wat jy na soek. En so het hierdie mooi bak wat eintlik gemaak is as 'n ornament en om 'n vertrek te laat mooi lyk, sy funksie en sy doel verloor. Dis nou 'n stoorplek. En wanneer iemand altyd kom kuier, het hulle gesê, "Sjoe, kyk hierdie mooi bak op julle tafel." Maar die inhoud op hierdie bak het gemaak dat niemand meer die bak sien nie, want die bak was oorlaai met onnodige goed. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Ek en jy is uniek. Ons is waardevol. Ons is mooi gemaak deur die Here. Die Bybel sê tog so mooi. Hy sê dat hy is die pottebakker en ek en jy is die klei. En hy het ons gevorm en ons gemaak net soos hy ons wou gehad het, met 'n doel, met 'n plan en met 'n funksie. Maar in hierdie ou lewe gebeur dit so maklik dat ons kort 'n klomp goed op ons laai. Soos hierdie bak 'n sleutel en 'n knoopie en 'n klippie en 'n switspapiertjie gekry het, so kry ons baie kere dinge wat op ons lewens afgelaai word. Goed wat nie nodig is nie, wat nie deel van die lewe vir ons is nie, wat nie deel van die plan vir ons lewe was nie. En hoe meer goed ons op ons laai, hoe meer verloor ons die mooi kwaliteit wat ons eintlik moes gehad het en word ons eintlik maar net 'n stoorplek van die lewe se probleme en sy omstandigheid en van ander mense se stories en verloor ons die doel waarvoor ons gemaak is. Maar so nou en dan in ons huis sal ons hierdie bak gryp en dan gooi ons alles wat in die bak is uit. Ons was die bak en ons gee hom weer 'n bietjie polish en sit hom weer neer. En as die bak weer mooi en hy skoon en dit tref almal se oog. Vanmôre wil ek vir jou sê, raak ontslae van dit wat ander mense in jou pak, wat jy self in jou pak, wat die lewe in jou pak en wat omstandighede in jou pak. Gooi dit vandag uit. Dis nie hoekom jy hier is nie. Jy is nie hier om dit te doen nie. Daar's 'n doel met jou lewe, 'n plan met jou doele, met jou lewe. En jy weet vanmôre wat God se plan met jou lewe is. En as jy nie weet nie, wil ek hê jy moet tyd spandeer met die Here en by die Here hoor wat is sy plan met jou lewe. Maar jy is nie hier om te veel goed op jou te laai wat onnodig is, want hoor mooi, dis die laaste bietjie strooi wat die donkie se rug gebreek het. Vanmôre wil ek jou vra, raak ontslae. Raak ontslae van al hierdie onnodigheid. Bring jou probleme en jou laste na die Here, want sy juk is sag en sy las is seek. En maak jou bak leeg en sê, Here, hier is ek met 'n skoon bak. Gebruik my tot eer en verheerliking van U naam. Moenie dat ander mense jou bak vol maak nie. Moenie dat die lewe jou bak vol maak nie. Laat die Here jou bak vol maak met dit wat hy uit sy troonkamer vir jou lewe beplan het. Here, vanmôre bring ek my jou vol bak met al sy probleme, met al sy toebehore en al sy onnodigheid en sê, Here, help my met die bak skoon te kry. sodat ek kan plek maak om dit te vul met dit wat U wil hê daar moet wees. Here, help my om te kan begin nee sê. Here, help my om my kop te kan skud vir goed wat my bak net gaan volmaak en wat geen kwaliteit en waarde aan my lewe gaan voeg nie. Here, help my, want sonder U is ek verlore. Amen.